Hallo maatjies, en die story ninjas weer terug. Kom ons lees. En is weer ons gunsteling boek, Nieuwe Kinderverse boek, saamgestel deur Rihanna Skeepers en Suzette Kotsomeiberg. Kom ons lees. En die hoofdstuk is Goeie gedrag, laat allemaal lach. En my eerste rympie is, hoe voel jy? Kan ik maar vragen? Als jy koud kry, sal jy bewe? Als jy skaam is, bloos jy rooi? Als dit warm is, zweet jy druppels? Als jy glimlag, is jy mooi? Kom ons glimlag. Reg. Als jy kwaad is, is jy dokmond? Als jij blij is, wil jij lach. Oeh, ik kan skater van die lach. Als jij seer kry, loop die tranen. Ook seuns huil, want hulle mag. Als jij alleen is, soek 'n maatjie. Als jij bang is, hardloop weg. Als jij slim is, wees gehoorzaam. Want als jy stout is, voel jy sleg. En dis nou deur Zanna Bosman geskryf. Maar sê vir my, hoe voel jy vandag? Is jy gelukkig? Of voel jy so 'n bietjie lomerig? Gaan sit maar buite. Geniet jouself. En geniet die dag verder. Tot ziens.